Bhotani nonke emakhaya namhlanje kuphaka. Siqala ngokahlukuleyo kancinci kuba ke siqala ngaphaya eTinarha. ETinarha eGariega. Senza ntoni apha? Garden Rugby Club isibhalele. Siyiholding foundation nophaka bathi sicela uncedo. Into yethu ke ukuncedisa iklabhu ezihlelelekileyo kulapho sikhoyo ke namhlanje. Umhert? Umhert? Kaya. How are you, Johnny? All good? Look what I've got for you. Man, I'm way late now. Yeah, I doubt we game gaan no recht of this. Namens the Club Gardens, 91 jaar oud, wil ons Hollywood Foundation say baie, baie dankie vir die oorhandiging van hierdie kit. Dit maak ons geweldig trots om te weet ons kan 'n nuwe truie uitdraf in hierdie belangrike tydperk. If you can have a look at the pitch, injuries galore, week in, week out. Other challenges that we face is definitely lighting. There's no lighting in the area. All the cables are out. So when it gets dark in the winter, we only get to practice maybe an hour from half five until half past six at night. So to prepare a team for the league, it's quite difficult, quite challenging. Equipment is a major part of any sport. And we are, as a club, we are grateful. As a community, we are grateful for your interest in our club and that you have handed us this equipment. It definitely plays a huge role in the development of our players as well as moving forward in the league that we're playing in. And hopefully we can win it with aid and help that we receive from companies as yours. Hier op Eternaag het ons destijds 10 tot 11 clubs gehad met 3 spanne. Maar vandag is daar net 2 competerende spanne, namelijk Gardens en Progress, wat die dorp verteenwoordig. Die derby is 'n massiewe event in Eternaag. Wanneer die derby plaasvind, dan staan Eternaag stil. Eternaag staan stil in die sens dat van die maandag af, van die week van die derby, dan begin mense al op te trek by die velde, Gardens supporters, Progress supporters en die players. Self die spelers wat jare gelede nog gespeel het, kom ook om oefen, want hulle wil graag deelneem aan die event. En wanneer die event plaasvind, dan is dit van die kleintjies, van die kinders af, tot by die ou mense, dan praat hulle van, ons gaan jou wen, Saterdag. Hulle praat van, ons gaan jou wen. So dit wil sê, dit is 'n familieding. Families word geskei deur die dag. Nie net families, die skole, die hele gemeenskap word verdeel in 2. Die een kant is groen, die ander kant is blauw. Maar wanneer dit plaasvind, dit is een van die grootste derbies wat jy kan kry in Suid-Afrika. Ek glo nie daar is 'n derby in Suid-Afrika wat jou 5000 tot 10000 mense gee by 'n wedstryd soos daai nie. En vir ons is dit bitter belangrik om, want dit is nie net vriendskapsbande wat gebreek word op daai dag nie, maar dit is net vir 80 minute. Dan is ons vyande. Maar daarna, dan is dit die bragging rights vir 'n hele week. Of sal ek sê tot die volgende derby. Ek het by Gardens kom aansluit in 1966. Ek het van derde span af opgespeel tot in die eerste liga, waar ek gespeel het tot ek opgehou het met die rugby. Ek het Gardens gelei vir 5 jaar as kaptein. En in die 5 jaar het ons 4 keer die hoofbeker van die toernooi gevat. Ons het verskillende toernooie gaan speel buitekant ons provinsie. En ook daar het ons toernooie gewen.
hierdie wapen, binne in die wapen is 'n akker. Die akker is 'n saad wat geplant word. En uit die saad uit word daar meer en meer akkerbome voortgebring. Met die gevolg is die rooi is die rooi see. Gardens is gebaseer op 'n Christelike beginsel. Want Gardens is 'n slagspreuk is, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Romeine 8 vers 13. As God vir ons is, wie kan teen ons is? Hierdie rooi is toe Israel deur die Rooi See gegaan het. Hierdie groen is die belofte land Kana, wat vir ons in insig was. Toe ons deur die Rooi See gaan, toe is ons oë gevestig op die belofte land wat God vir ons gebeloof het, wat ons sal ingaan. En hierdie akker is die vrug wat daar uitgekom het, sodat ons kon meer vermenigvuldig, ons kon meer raak. En so is Gardens van geslag tot geslag, is dit oorgedra aan elke speler, dat Gardens is 'n Christelike beginsel en ons is nog altyd op die pad van Christelike vooruitsig. Uphiki umsebenzi eGardens Rugby Club. Hey Tanaga. Yebo mnandi walap. Sizaye kefin, tasbuya. Kajen ozanakekela. Siyabonga.